Die Here lewe en hy het waarlik opgestaan. Dit is Paasfees en ons sien so uit waarmee die Here besig is. Kom ons kyk ook na hierdie week se afkondigings. Eerstens julle, die 24ste April om 10:00 het ons 'n senior bedieningsgeleentheid waar dit 'n paneelgesprek gaan wees oor verantwoordelike keuses, onder andere oor finansies en fopnuus en 'n klomp sulke tipe van goeders. Asseblief kom woon dit by daar by die Gama. Ek glo dit gaan baie interessant wees en lekker wees om ook deel te wees daarvan. Tweede geleentheid is die 3de Mei. Ons sien verskriklik baie uit. Ons is besig om te beplan vir die nuwe Inyati uitreik wat ook in Junie, einde Junie maand, begin Julie in daai skoolvakansie plaasvind. En ons wil hierdie jaar op die 3de Mei, die Saterdag, so om 10:00, 'n reunie reël vir almal wat al reeds op die uitreik was, om weer 'n bietjie saam te kom, stories te deel. Maar dit is so belangrik dat dit ook vir almal is wat graag sal belangstel om saam te kom. Ons gaan 'n bietjie die hart deel van waarmee die Here ook besig is met Inyati daar in die Transkei. En sonder om nou al 'n klomp beplanning weg te gee, sien ons so baie uit. So indien jy enigstens belangstel, bietjie meer wil weet daarvan, asseblief RSVP dringend ook of so gou as moontlik by my. Kom ons sê tot en met daai tweede, die Vrydag op die laatste, maar hoe vroeër hoe beter. Ons wil graag vir jou regmaak. Daar sal ietsie wees om te eet en ons gaan bietjie lekker saam met mekaar kuier. Dan volgende waaroor ons ook baie opgewonde is, is die 6de Mei gaan ons vir professor Johan Smit, hy was 'n paar jaar terug by ons, gaan ons weer hier by ons hê om met ouers te praat. Nou dit is spesifiek nou ook ouerbegeleiding, maar dit beteken nie noodwendig is net vir ouers met kinders nie, dis oupas en oumas en almal wat betrokke is in kinders se lewens van graad 1 tot en met graad 12 of selfs nog as jou kinders nog kleiner is. Johan gaan so 'n bietjie met ons kom deel oor en die gesprek gaan gaan oor grense. En waar is gesonde grense wat ons ook met ons kinders kan trek en moet trek. So kom woon dit by, ek glo dit gaan ook baie goed wees om dit te hoor. Daar gaan wel, wat julle net in kennis moet neem, is daar sal wel 'n geleentheid wees waar ouers ook hulle kinders kan bring waar hulle ook opgepas sal word. Ons gaan 'n fliek ook saam met hulle kyk om seker te maak dat alle ouers ook kan deel wees. So dankie vir die span wat dit ook vir ons so reël. Julle, en dan is dit ook net belangrik om kennis te neem van ons Koningskids en ook Jonk se kalenders. Hier is 'n klomp goeders wat in spesifiek hierdie kwartaal gebeur met lang naweke en so aan en so aan. So hou asseblief die kalender dop of gaan kyk weer daarna om seker te maak watter Sondag is daar wel Koningskids en Jonk en watse Sondag nie. So maak net seker dat jy op datum is met dit. Mag hierdie Paasfees werklik geseënd wees en mag elkeen die liefde van die Here beleef.